Dan die ander vraag omtrent tamoxifen, of het nou dit is of nie, weet ek nie, maar almal kla oor die gewigstoename. So nou weer eens, is dit maar die geforseerde menopause wat dit veroorsaak? Want dit is sekerlik nie tamoxifen of wat jy eet. Ja, dis die tamoxifen. Dit maak jou metabolisme stadiger. Okay. Jy gaan minder met eet om op dieselfde plek te bly. So jy gaan nie kan doen wat jy gedoen het op dieselfde plek bly nie. Ons is letterlik met 20% van jou bordjie sou uitkrap as jy op dieselfde plek wil bly. Okay. So dit verstadig definitief jou metabolisme en deel daarvan onthou net om oor tyd te kyk oor 5 jaar om seker te maak ons hou jou cholesterol dop, want 'n mens se cholesterol kan opgaan op die tamoxifen ook. So mens moet onthou jou hele metabolisme verstadig. Iemand wat 'n cholesterol probleme reeds het, en reeds op cholesterol pille is, saam met tamoxifen, het jy nou al gesien dat dit jou dat dit die cholesterol kan affekteer en dan meer verhoog? As wat dit veronderstel is om te weet. Ja, kyk, as jy klaar op 'n pilletjie is, dan stoot dit baie keer op, maar die probleem is, weet jy wat die grootste neeweffek van 'n cholesterolpil? Jy kan raai wat. Wat is die grootste neeweffek van tamoxifen? Oor die lyfpyn en gewrigpyn. So, ek weet dis 'n besluit wat mense nie ligtelik moet neem nie. Jy moet regtig eers probeer hoe die eet reg kry. Want om 'n cholesterolpil bo op tamoxifen te sit, dan is jou gewig nog seerder. Okay, goed. Ek probeer maar altyd regtig soos en sê, kom ons probeer regtig baie mooi net eers om net gesond te eet, te oefen. Te kyk na die Hartfederasie se aanbevelings in terme van cholesterolverlaging. Want dit mens moet nie net soos dit ligtelik opneem nie, want dit gaan definitief jou gewrigspyn verger. Mm.